Baie welkom bij hierdie geleentheid en ons hoop dat jy hierdie tyd samen met die Moreletta familie weer baie gaan geniet. Natuurlijk probeer ons in hierdie tyd van inperking ons leven so normaal as moontlik inrig, maar het is interessante tye. Ons jeug bijvoorbeeld gaan aan in hulle klein groep verband en jy gaan het kry by nuus@moreletta.co.za. En ons het nie van ons klein revolutie kids vergeet nie, ons klein maaikies. Julle is elke sondagochtend 9 uur, kan julle inskakel by Revolutie MPG se YouTube kanaal. Ons wil regtig vir julle baie baie dankie sê, dat julle harte en julle hande oop is in hierdie tyd, en dat julle steeds financieel bydra tot die gemeente se uitgawes. So op die skerm gaan jy nou die zapperkode kry, as ook die gemeente se rekening besonderhede waarin jy geld kan deponeer. Maar eintlik baie baie dankie, want daar is uitgawes wat ons moet aangaan en ons wil graag op geen manier sny veral na ons uitgawes na buite na mense wat nood het nie. En soos wat julle nou gaan sien in die volgende storie van hoop, probeer ons om Jesus se hande en voete in die gemeenskap te wees waar ons bly. Die Here is regtig besig met groot dinge en ons is besig om hande te vat met die gemeentelede, die kerkraad, die leraars, ons allemaal is ingekoop en het is fantastisch om te weet waar die Here werk. My name is Naranam, one of the beneficiaries here. This shelter is more than just housing to me. This is security for me, you know, a peace of mind. I no longer have a need to pray that it would not rain at night. I have enough food here, clothes, as you can see. If you would look at me while I was in the streets, you wouldn't say I'm the same person today. Is regtig 'n voorreg om met julle hulp die hande en voete van Jesus te kan wees, om hierdie mense te help, om net vir hulle 'n blaaskans te gee, 'n kans om asem te haal, om bietjie hulle gedagtes skoon te kry en te help om te dink hoe hulle die pad vorentoe wil aanpak. Yes, I have not always been so passionate about the word of God. You know, when this lockdown started, all the other shelters were closed. I found myself at some point asking God no longer to provide me with a shelter, but to make sure that I'll be resurrected one day to eternal life. Because yes, I say I was found by this congregation of saints, because now this what is happening here is beyond any human being's ability. As ek net na hierdie manne se stories luister, kan ek letterlik die Here se genade en sy liefde en sy hand in hulle lewens sien. Thank God for using his people to help us in this way that he has. Soos julle gesien het, is die gemeente regtig besig om Jesus se hande en voete in die gemeenskap te wees. En dis vir ons 'n voorreg om te sien hoe die Heilige Gees mense se lewens aanraak en vernuwe. Sit nou terug en spandeer en geniet hierdie tyd as familie rondom God se woord. Die rum en die majesteit, aan nie alleen.
almachtige skepper, van die hemel en aarde, van die grootse heelal. En u Heer is verhewe bo almal, daar is niemand soos u nie, u is die enigste God. Aan u alleen behoort die mag Heer, en al die kracht en die grootheid en rijkdom, Goeiemôre van my kant af, ek is Pieter Badenhorst en lekker om saam met jou te kuier vanmôre. Kom ons begin en dan praat ons met die Here. Hemelse Vader, dis vir ons 'n voorreg om in U teenwoordigheid te wees vanmôre, al is ons in ons huise. Dankie dat ons weet U is by ons, waar ons ook al is. Dankie Here dat ons U seën en U sorg kan beleef in hierdie tyd, ten spyte van soveel pyn en seer en donkerte rondom ons, en soveel onsekerheid wat hier tussen ons beweeg. Ons weet, U is die onveranderlike, ons eer U as die ewige God, wat altyd dieselfde bly, en wie se liefde vir ons nooit minder kan word nie. Dankie Here, die gebed van ons hart is, dat U ons seën vanmôre, as ons saam rondom U woord kuier. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van ons koning Jesus. Amen. Julle weet nou seker teen hierdie tyd dat ons tema hier in Mei maand is boustene, en verlede week het Willem so bietjie gepraat oor volharding en intimiteit in ons verhouding met die Here, en ons hooffokus is eintlik gebed. Ons wil ons gemeente vra om in hierdie maand te bid tot en met Pinkster, wat hier einde Mei aan die orde van die dag kom in ons kerklike jaar. En vandag en volgende Sondag gaan ons bietjie met mekaar gesels oor twee bousteengebede. Elia se gebed, ons ken allemaal vir Elia redelik goed, en Heman se gebed, wat ons dalk nie so goed ken nie. Maar vandag kuier ons saam met Elia, en Elia se gebed is in 1 Konings 18. Nou, kom ons kry net gou die story. Ahab was die koning van Israel, en hy was getroud met Isebel, wat die dogter was van die koning van die Sidoniërs, waar die Baals gedien is, en sy het met haar hele godsdienst in Israel se paleis saam met die koning kom intrek en alles het verander. En Ahab het saam met sy vrou die Baals en die Asheras begin dien, en die hele volk saam met hulle deur mekaar. En wat Isebel gedoen het, is sy het al die profete van die Here vermoor. En Elia kon dit waag, of kon dit reg kry om te ontkom. Die Here het hom beskerm, waar hy vir 'n hele ruk langs 'n spruit geblei het. En toe die water opdroog, het die Here omgestuur na die weduwee in Sarfat, waar die Here daar 'n wonderwerk gedoen het en vir Elia en hierdie weduwee en haar seun gesorg het. En toe hierdie seun dood is, het Elia gebid en hierdie seun het weer lewendig geword. Die Here het regtig so mooi gesorg. Maar Elia het alleen oorgebly. As hy in die volk praat, later in die hoofstuk waarby ons gaan kom, net nou daar in vers 22, dan sê Elia vir die volk, ek het alleen oorgebly as profeet van die Here. Maar in hierdie alleenheid het die Here hom beskerm, soos ons nou vir mekaar gesê het, en was Elia so bewus van God se teenwoordigheid.
En 3 jaar later, dan sê die Here vir Elia, terug na Agab toe. Julle, toe ek hierdie hoofstukke gelees het, het ek net 'n paar goed besef oor hierdie profeet Elia. En wat vir my getref het, was Elia se blindelingse gehoorsaamheid. As die Here gesê het, het hy gedoen. En daarmee saam sy onwrikbare geloof. Hy het nie een keer getwyfel dat die Here by sy woord sal hou nie. En daarmee saam sy vreeslose vertroue. Daar was net nooit bang wees of vrees nie. As die Here sê gaan, dan gaan hy. As die Here sê ek sorg, dan sorg hy. As die Here sê bid, dan bid hy. As die Here sê terug na Agab toe, terwyl Agab sy kop kon afkap, dan gaan hy. Want hy was so naby die Here. Nou kan jy miskien vir my sê, ja, maar hy was 'n baie spesiale profeet gewees. In Jakobus 5 gebeur 'n interessante ding. Jakobus praat met sy lesers van sy brief oor die krag van gebed. Daar in vers 16 sê hy, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. En dan gebruik Jakobus vir Elia as 'n voorbeeld. En hy sê, Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat dit nie moet reën nie en in die land het dit 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Toe het hy weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy oes gelewer. Jy sien, Elia was nie meer spesiaal as ek en jy nie. Jakobus sê, Elia was 'n mens net soos ons. Maar dit wat hom deurgedra het, was hierdie vreeslose vertroue, hierdie onwrikbare geloof in God en hierdie blindelingse gehoorsaamheid. En dan stuur die Here hom terug Agab toe en sonder dat hy kla, vat hy die pad en hy ontmoet vir Agab. Nou, die volgende toneel in hierdie verhaal is waar Elia en Agab mekaar ontmoet en as Agab vir Elia sien daar in 1 Konings 18 vers 17, dan sê Agab vir hom, is dit jy? Jy wat die dood oor Israel bring. En dan antwoord Elia, dis nie ek wat die dood oor Israel bring nie, maar jy en jou familie. Julle het die gebooie van die Here veronagsaam en die Baals gedien. Jy sien Agab se strategie is, hy val vir Elia aan. Dis jou skuld dat ons droogte het en dat ons sukkel in hierdie land. En weet jy wat, Elia keer nie vir sy eie wickeds nie. Hy maak nie verskoning en sê, ja, sorry Agab, ek sê, jammer, dit is nou so. Nee, Elia sal onwrikbaar by die waarheid bly en sê, nee Agab, dis jou skuld. Want jy en jou familie het die hele volk verlei agter die Baal profeet aan. Jy sien vir Elia is die eer van die Here op die spel. En hy sal sy eie lewe op die spel plaas terwille van die eer van die Here. Julle, ons het meer Elias nodig in ons tyd. Mense wat in hierdie tyd van onsekerheid en stemme van oor die wêreld, wat enige ding verkondig en sê, ons het Elias nodig wat kan sê, ek sal my eie lewe op die spel plaas terwille van die eer van die Here. Ek sal blindelings gehoorsaam wees. En dan kom Elia by Agab en hy sê, hier's die uitdaging, kry die volk by mekaar en kry al die klomp Baal profete en die klomp profete van Asjera wat in die Sebeel se tafel sit by mekaar op die berg Karmel. En dan kyk ons of die Here of Baal die eintlike God is. Agab vat die uitnodiging. En dan kom hulle by mekaar en die volgende toneel is waar Elia alleen voor die hele volk staan. Elia is daar, Agab is daar, die Baalprofete is daar, die hele volk is daar. En dan in 1 Konings 18 vers 21, dan praat Elia met die volk. Elia het voor die hele volk gaan staan en gesê, hoe lank hou julle aan met hink op twee gedagtes. As die Here God is, volg hom. Maar as dit Baal is, volg hom. Die volk het hom nie 'n woord geantwoord nie.
As Elia sê, hoe lang hink julle op twee gedagtes, die engel sê, hesitate. Hoe lang spring julle rond en weet julle nie wie julle is en wat julle glo nie. Jy sien die waarheid is, die volk het die Here geken. Hulle het geweet wie's die Here. Maar hulle het ook die afgode gedien saam met hulle koning. Iewers was hulle lou warm, stemloos. Want as Elia sê, hoe lank nog het hulle nie 'n antwoord nie, want hulle weet nie. Want het is so gemakkelijk om die Here te hê, maar ook die lekker van afgode in dit wat verkeerd is. En weet jy wat, as een mens hierdie gedeelte lees, is die eerste ding wat in jou kop opkom, dat jy wil sê, ja, jy kan nie glo dat hierdie ouens so wipplank ry en stemloos is en nie 'n opinie het nie. Maar voor ons te gauw praat, moet ons dalk maar vir onszelf ook die vraag vra. Ons ken die Here en ons weet wie hy is en ons glo met alles wat ons is en het in hom. Maar hoeveel keer bly ons ook maar stil soos die volk? Ons doen dalk baie van die regte goed en ons luister die erediens en ons bid, maar is ons eie afgode. En hierdie goed sluip so ongemakkelijk en ongemerk in ons levens in. En ek wil net hê dat ons vandag so seker moet maak, dat ons nie sit en luister, maar stemloos hier gaan uitstap, soos die volk Israel nie. Want ons doen ons 'n paar regte goed. In Matteus 25, as Jesus praat oor sy wederkoms en die oordeelsdag, dat hy terugkom, dan sê hy vir die ouens wat hom nie geken het nie, julle het nie dit en dit en dit en dit en dit nie. En dan sê hulle vir hom, Here, maar ons het dit en ons het dat, ons het dat. En dan sê hy vir hulle, ek ken julle nie. Jy sien, jy kan die regte goed doen, maar stemloos, lou warm, nie die kant van die Here kies nie. Dan skuif ons na 'n volgende toneel toe. En die volgende toneel is nou die offerandes. Daar is Elia voor die volk en die Baal profete en hy sê vir hulle, dis wat ons nou gaan doen. Julle bou 'n altaar, julle offer die bul en julle bid tot julle God vir die vuur. En as julle klaar is, dan ek, 1 Konings 18, staan daar die Baal profete se offer, hulle neem toe die bul wat hy hulle laat kies het en maak hom gereed, hulle bid toe tot Baal en roep van die môre af tot die middag toe, Baal, antwoord ons. Daar was nie 'n geluid van hom af nie. Niemand het geantwoord nie, hoe hulle ook al vir Baal gedans het by die altaar wat hulle gemaak het. Teen die middag het Elia hulle begin spot, roep harder, hy is mos 'n God. Miskien is hy in gedagte, of gou 'n bietjie uit, of op reis, of dalk slaap hy en moet eers wakker word. Hoe seker is Elia van sy saak julle? Hy spot, hy moedig hulle aan. En as ek hierdie storie so lees, dan moet ek in die spieël kyk en vir myself vra, is ek en is jy so seker oor die krag en die waarheid van God en sy woord? Vers 28, roep hulle nog harder en soos altyd kerf hulle stikkend met swaarde en spiese totdat die bloed oor hulle loop. Tot die namiddag het hulle aangehou te kere gaan en teen laatmiddag, die tyd vir die aandoffer, was daar nog geen geluid nie. Niemand het geantwoord nie. Daar was geen reaksie nie. Wat is jou eerste reaksie as jy hoor hoe hierdie ouens te kere gegaan het? Eerste ding is, is dit nie belaglik nie, dat mense hulle self stikkend sny en hulle bloed gee vir 'n God wat nie kan praat nie. Maar julle, dit is wat afgode aan jou doen. Dit tap jou bloed. Dit steel jou lewe.
En die dag, wanneer jy die bonatuurlike ingrype nodig het, dan is het grafstil. En misschien moet jy vandag baie eerlijk, waar jy luister, vir jouself antwoord, wat doen dit aan jou, wat jy heel fatsoenlik doen? Wat doen dit vir jou? Die pornografie, die geld waar achter jy jaag, die goed wat jou beskerm, die werk wat jy het, wat jou sekuriteit word, die eie ek, die stuk hoogmoed, al hierdie goed, tap jou bloed, mors jou leven op, steel die waarheid, maak jou stemloos, stil. Psalm 115 skryf die psalmdichter oor die mense wat afgode dien. Wat hulle het is afgode van silver en goud, die werk van mensenhande, een mond het hulle maar praat kan hulle nie, oe het hulle maar sien kan hulle nie, oore het hulle maar hoor kan hulle nie, een nees het hulle maar ruik kan hulle nie, hulle hande daarmee kan hulle nie voel nie, hulle voete daarmee kan hulle nie loop nie, daar kom geen geluid uit hulle keel nie, wie hulle maak en op hulle vertrou, sal net soos hulle word. Ek het in hierdie tyd van die grendelgreep besef, dat daar baie meer afgode in ons levens kan wees, as wat ons ooit kan besef. Wat ek ook besef het in hierdie tyd, is dat selfs kerk wees en godsdienst groot afgode kan word. Jy sien, as die gebouw waar ons nou nie het nie en waar ons nie kan gaan nie, en ons eredienste en ons samenkomste ons definieer, en dat ons ophou kerk wees omdat ons dit nie het nie, dan is dit 'n afgod. Jou gebede kan gebede wees wat baie subtiel eindelijk ook afgodies word. As jy bid vir die Here in hierdie tyd om te sê, stop die virus, red ons land, kan als nie weer terugkeer na normaal toe nie. Wat sit achter jou gebed? Is achter jou gebed dalk die diep motief van, kan ek asseblief net weer terugkom by die werk, kan ons net weer geld maak, kan ons net weer back to normal, dat ek net weer met my normale lewe van hink op twee gedagtes kan aangaan. Jy sien, as dit jou motief is, hoekom jy dit bid, dan word jou gebed te afgod, omdat dit net gaan oor jouself. Ons leer by Elia, dat selfs in die moeilikste tye, van vir Elia lockdown van 3 jaar alleen, dit nie oor homself gegaan het nie, maar net oor die Here en die Here se eer. Die volgende toneel in hierdie verhaal is Elia se offer. Daar in hoofstuk 18 vers 30. As die Baal profete se offer nie aan die brand kon slaan nie en hulle het hulle self uitgebloei, dan draai Elia na die volk toe en hy sê vir hulle, kom staan hier by my. En hulle het allemaal by hom gaan staan. Toe het hy die stikkende altaar van die Here reg gemaak. Hy het 12 klippe gevat, net soveel as die stamme van die nageslag van Jakob, vir wie die Here gesê het, jou naam sal Israel wees. Met die klippe het hy die altaar van die Here reg gemaak en 'n behoorlike sloot daar rondom gegrawe. Toe sit hy die hout reg, snu die bul stikkend en lê dit uit op die hout. Toe beveel hy, maak 4 kruike vol water en gooi dit uit op die brandoffer en op die hout. Daarna sê hy, doen het weer, en hy het nog 1 keer gedoen. Toe sê hy, doen het 1/3 keer, en hy het weer so gemaak. Toe stroom die water oor die hele altaar, en selfs die sloot rondom het vol geword. Wat doen Elia as die volk staan en toekyk? Hy herstel God se eer. Die altaar wat afgebreek was en waar God se genade nie meer sigbaar was nie, omdat altare vir afgode en palen van aanbidding die plek vir hulle was. Die altaar wat 'n
teken was van Godse genade. Hy kom herstel dit. Een teken van Godse redding, sy sorg, sy liefde. En dan Elia se gebed. Vers 36. Teen die tyd van die aandoffer het die profeet Elia vorentoe gekom en gebid: Here God van Abraham, Isaac en Israël, dat het toch vandaag bekend wordt dat U God is in Israël en dat ik U dienaar is wat op U bevel al hierdie dinge doen. Antwoord my Here, antwoord my toch dat hierdie volk kan besef dat U Here God is en dat het U is wat hulle harte weer tot U bekeer. Toe kom daar vuur van die Here af en dit verbrand die offer, die hout, die klippe en die grond, dit het selfs die water in die sloot opgelek. Die aandag is op God. Elia is net die gehoorsame dienaar. Elia bid nie, Here, hoor my vandag, dat Agab en allemaal kan sien, dat ek toe al die tyd reg was, en op sy knie my een verskoning kom vra nie. Nee, Here, hoor my, zodat die mense kan sien wie U is. Antwoord my, zodat hulle kan besef dat dit U is wat nog steeds vir hulle lief het, al is hulle lou warm en hulle wil bekeer. Weet en sien mense, selfs in hierdie grendelgreep tydperk, dat Jesus alles is vir jou, selfs al stem hulle nie saam met jou nie, selfs al maak hulle jou af soos Agab, vir Elia, of staan, jou titel, of jou hoogmoed, of jou eie eer, of jou bang wees vir verkleinering, in die pad daarvan, dat Jesus alles is in jou lewe, en dat mense dit kan sien, al gee dit hulle aanstoot. Weet mense in hierdie grendeltyd, dat Jesus alles is vir jou. Jy kan sê, hoe, ek is alleen en ek weet nie hoe nie. Dan wil ek vir jou sê, welkom in die span van alleen is in Godse diens. Noag was alleen, niemand het om geglo toe hy daar ark gebou nie. Elia was alleen, David was alleen toe hy moes vlug vir sy lewe voor Saul. Daniel was alleen in die leeukuil. Jona, nadat hy weggevlug het en teruggekom het, het alleen Ninive toe gegaan. Paulus was alleen in die tronk en Jesus was alleen aan die kruis. Elia se lewe en gebed dra een boodskap: God is alles. Miskien moet jy in hierdie tyd een paar altare afbreek, een paar altare wat jy baie subtiel vir afgode gebou het, wat niemand al eers van weet nie, want allemaal sien dat jy die regte dinge doen, een paar altare wat jou stemloos maak, een paar altare wat jou verskonings laat soek, om nie te sê vir wie jy staan en vir wie jy glo nie. Dalk ook een altaar om jouself te beskerm, wat vingers wys na allemaal wat verkeerd is, sonder om te sê, God het julle nog steeds lief, al is julle verkeerd. Dis wat ek wil hê, as ek oor God praat, en al gee ek jou aanstoot as ek oor God praat, dan wil ek hê, moet jy weet wie die Here is, en dat hy nog steeds vir jou lief het, en dat het hy is wat jou wil red, en jou weer is stem wil gee en jou vreesloos wil maak vir hom. Al is jy alleen, dit was vir baie figure in die Bybel nie vreemd om alleen te wees en nog steeds te wys en te sê wie hulle is en wat hulle glo nie.
wat die Heere vir ons vra in hierdie tyd? Is Elias wat nie sal stil bly nie. Elias wat 'n duidelike keuse sal maak. Elias met 'n blindelingse gehoorsaamheid. Elias met 'n onwrikbare geloof. Elias met 'n vreeslose vertroue. Wat as hulle bid vir 'n verlore wêreld ten verstemlose twee gesig afgode dienaar mense rondom hulle. Hulle dit sal bid dat God die eer sal kry, sodat God se liefde by mense sal uitkom. Here, as ons so luister na u woord, dan besef ons ons staan skuldig voor u. Dan besef ons dat ons so maklik in ons eie lewens soveel ander boustene inbring, wat ons glo ons gelukkig gaan maak en die lewe vir ons aangenaam sal maak, terwyl hierdie goed eintlik besig is om onsself te laat doodbloei. Ons kom dit voor u neer. Sal u die Gees ons help om in hierdie tyd 'n klomp ongoddelike altare af te breek in ons lewens en in ons huise en in ons familie. Sal u vir ons die genade gee, Here, dat ons sal uitstaan vir wie ons is, ook in hierdie tyd, dat ons vreesloos voor u sal wees, vreesloos voor 'n wêreld, omdat ons 'n passie in ons hart het, dat 'n verlore wêreld by Jesus sal uitkom. Help ons, Here, maak vir ons deure oop. Ons gooi ons verskonings net van ons af weg in die naam van Jesus. Bid vir ons land en sy mense, en as ons bid, bid ons soos Elia, Here, dat u uself aan die mense in ons land, aan ons regering, aan ons leiers, aan die wêreld sal wys, sodat hulle sal sien dat u God is. Antwoord ons, Here, nie ter wille van onsself, sodat ons reg bewys kan word nie. Antwoord ons, sodat die wêreld kan sien dat u die wêreld wil bekeer, omdat u vir ons almal liefhet. Dankie dat ons dit kan vra in Jesus se naam. Amen. Ek wil jou seën. En as ek die seën uitspreek en my hand oplig, dan is dit God wat sê, waar jy ook al is vandag, en jy wat jy ook al moet neerlê, en of jy ook maar stemloos was, ek is nog steeds lief vir jou, en ek wil my seën oor jou uitspreek, omdat ek wil hê, jy moet jou tot my bekeer, en ek wil vir jou die vreeslose vertroue en geloof gee, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die daarwees, die bystand van die Heilige Gees is met julle, totdat hy weer kom. Amen. Sien jou volgende week. Goed gaan.